donderdag aand 8:00 is het weer tyd vir saamkuier en praat hierop tussen ons. En ons onderwerp is eetversteurings. Ons gesels kitsdiëte, gewigsprobleme, anoreksie en bulimie en al die probleme wat daarmee saamgaan. Actrice Monique Rachman, wat ons leer ken het in die Spreeuws en nummer 37, kom maak 'n draai in die ateljee om ons oor haar stryd met die eetsiektes te vertel en dan maak en proe ons koffie saam met 'n wêreldkampioen barista uit eie bodem. Dis tussen ons, donderdag aand om 8:00, met hierop Kyk Net en Kie.